Happy Valentine's Day. Vandag is Valentynsdag en ek het gereken dit kan nogal gepas wees om vandag 'n paar woorde oor die liefde te sê. Vir julle wat getroud is, wil ek sommer so 'n bietjie 'n trip down memory lane vat. En vir jou terugneem na jou huweliksdag, daardie baie spesiale dag waarin jy en jou lewensmaat trou aan mekaar beloof het. Ek wil sommer 'n greep of twee uit die huweliksformulier vir julle voor. Eerstens is dit belangrik om te hou dat die huwelik is deur God ingestel toe hy aan die begin gesê het, dit is nie goed dat die mens alleen is nie. Ek sal vir hom iemand maak wat hom kan help, sy gelyke. En so het hy hulle as man en vrou geskape om hulle as huweliksmaats aan te vul en by te staan. Om so deur die Here verenig te wees is 'n wonderlike voorreg, is 'n vreugde, maar is ook 'n verantwoordelikheid. Tweedens is die huwelik ook 'n hegte eenheid waarin daar geen plek vir 'n derde persoon is nie. Hierdie eenheid is die diep geheim vir 'n gelukkige lewe, die grondslag van 'n gesonde gesinslewe en die hoeksteen vir 'n stabiele samelewing. Man en vrou moet ook uit eerbied vir Christus aan mekaar onderdanig wees. Respekteer mekaar. Ja, wees lief vir mekaar. Egpare vra baie maal vir my, maar kan hulle nie hulle huweliksbeloftes weer hernie nie, dit weer bevestig nie? Ek wil jou sommer uitdaag om dit vandag te doen. Weer julle beloftes te doen in die volgende woorde. Voor God en sy gemeente beloof ek liefde en trou vir altyd en in alle omstandighede aan jou my bruid en my bruidegom. Nou, aan die ander kant is jy dalk nie in 'n huwelik nie. Jy is verloof of jy is soekend, op soek. Dalk is jy onseker. Dalk raak jy gespanne oor 'n huweliksmaat. Of jy weet, dalk is jy op hierdie stadium geskei. Vir jou sê Salomo in Spreuke 30 vers 18 dat die liefde is ook nie so eenvoudig nie. Dis ook nie so verstaanbaar nie. Luister bietjie mooi wat sê hy. Daar is 3 dinge, nie 4 wat bo my begrip is, wat ek nie verstaan nie. Hoe 'n aasvoël in die lug bly, hoe 'n slang teen 'n rots opseil, hoe 'n skip op die diepsee vaar, en dan 4 dan sê hy, hoe die liefde tussen 'n man en 'n meisie werk. Nou ja, Paulus sê dit baie duidelik hier, die liefde tussen 'n man en 'n meisie is nie so eenvoudig nie. Dit is nie so verstaanbaar nie. En dalk wil hy net vir ons 2 goed sê. Die eerste ding wat hy vir ons wil sê is dat ons maar, omdat dit dalk so 'n komplekse ding is, dat ons afhanklikheid aan hom moet erken en bely. En daarom moet ons hom vertrou vir ons lewensmaat. Daarom moet ons gereeld, aanhoudend bid dat ons die regte lewensmaat sal vind. En tweedens wil Salomo ons dalk help en sê, maar gaan loer 'n bietjie in die Bybel. Wat is dit wat die woord vir ons sê oor hoe hierdie liefde moet lyk? En daarin dink ek sommer onwillekeurig aan 1 Korintiërs 13 vers 4 tot 7, waar Paulus vir ons baie duidelik stel hoe die liefde lyk. Luister bietjie. Die liefde is geduldig. Die liefde is vriendelik. Dit is nie afgunstig nie. Is nie grootpraterig nie. Is nie verwaand nie. Dit handel nie onwelvoeglik nie. Soek ook nie sy eie belang nie. Is nie lig geraak nie. Hou nie boek van die kwaad nie. Dit verbly hom nie oor die onreg nie, maar verheug hom oor die waarheid. Dit bedek alles, glo alles, hoop alles en dit verdra alles. Mag jy 'n wonderlike Valentynsdag hê. Mag jy 'n wonderlike huwelikslewe hê. Mag jy 'n wonderlike huweliksreis hê. Bloot omdat jy die beginsels van dit wat God vir ons in sy woord gee oor die liefde deel maak van jou liefdeslewe.